First of all is het zo nu zijn plaatjes. Dus de paraatje gaat Naldo. Hoe is het bij hem? Hij is record altijd. Met een earphone gemaakt. Zoals een mic en wat. Ik kom strijd uit Vriedelenstraat. Hij is een keer van Hagen, die goed nou. Ja, lopen paraat. Wat jonger als zij is in de kano. Ik heb baie goed te tegengegaan. Hij pad van de hogeschool. Ik heb een groot gevoel uit. Het was misstap voor een raad. Voel je spijt dat jij school gelost hebt? Ik heb bij mijn auntie groot geraakt. Toen beginnen rappen, nee. Het is amper zoals wat warm is die nou bij elkaar. Ik heb geweekt. Zo los vast. Blijf mensen helpen. Mijn oom was doodgeschiet en ik heb geweekt met die man. Ik lijkt me goed te proppen doen man. Hij heeft voor mij baie goed groot gemaakt. Ik rap beginnen ergens dag op wat, dus zie ik hij is die live man. Goedemiddag vrienden en familie. Hoop het gaat goed met jullie. En welkom bij nog een episode van Wisdom of Solomon. En ons streek bij, ik weet niet wat de episode is denk ik, honestly. Maar het is fijn. But, onze tweede gast is over lyrically expressen. En waar ons net een beetje brief overview, waar oor die hele story gaan. Waar ons rappers krijgen. Als het van Stellenbosch is, whatever. Kruis en waar hulle bietjie vir hulle kom express en bietjie agter waar ons agter die kap van die byl gaan kom. Right? Hulle kom deel hulle storie met ons. Hulle kom gee vir ons regtig wie die persoon is agter hy mic. En hierdie mense wat op hierdie stoel sit, soms aan my linkerkant, soms aan my regterkant. Hulle is nie bang om hulle storie te vertel of nie, kom ons sê so. Hulle is nie bang om hulle self te express op 'n mic'ie. Right? En soos ek gesê het, ons is tweede guest en ons het vir John Will Kingsley hierso. Julle sal nie verstaan nie. Ek gaan dit weer sê. Ons vir John Will Kingsley hierso. Die eyster van die dal. Die ou toe wat ek nou die dag 'n sou kyk, dit was die 21ste Maart. En toe hy hierdie man vir myself express oor songs wat hy geskryf het. Die man praat diep goed, julle. Die man rap diep goed. En dat is op die regte tyd vir die regte audience wat jy hierdie storie vertel. Alright? En ons wil vir John Will Kingsley welkom by Wisdom of Solomon. Bra, is vir my 'n honor. Kom ons begin gou eers daar. Is 'n groot honor om vir jou op die sout te hê, om vir jou op die kassie te hê. Wag, ek gaan daai verlaat nou. So, without further ado, ek gaan nie meer langer praat nie. John Will Kingsley, bra, ek stap nou so 'n tydjie met jou van laas jaar af. Ja. Laas jaar het jy hier by Off the Street, wat 'n ander platform is, het jy 'n bietjie kon rap. En van daai tyd af, die bra het my gesê, kyk hierso, as die tyd reg is, ek is reg vir die show vir Off the Wisdom of Solomon. Yes. Sê toe vir hom, nee, kwai, moenie worry nie. Wanneer die vader die call gaan maak, ek gaan definitief op jou nommer druk. En die man is hierso en hy sê hy's eager man. Hy's eager om vir Kloetiswil of wherever hierdie video gaan. Hy's eager om sy storie te vertel. So Jono, wie is jy? Waarvandaan af kom jy? Gee vir so 'n brief overview van so 2 minutes vir ons kykers. Wie jy regtig is. First of all wil ek sê dankie aan jou vir die platform wat jy skep vir ons almal hier buite as artists. So ja, laat ek aanval. Zono, first of all is het Zono zijn plaatjes. Okay. So hij is eindelijk mijn naam, guys. But Zono Kingsley is eindelijk Zaipe, het begint met Zaipe. But dit all started when, ik was zeker 13 jaar oud. Ja? Toen begon ons het gespeeld like met die muziekampus, ons freestyle net. Beat speel, zo, dat record tussen de paraatje gaat, Naldo. Hoe is het bij hem, hij is record altijd. Met een earphone gemaakt, zoals een mic en wat. Record is aan, vanuit het af, dat zeg ik maar net na. Die voelen alsof het voor mij is, samen man. Cool. En toen kap ik aan met het. Zo ik zal zeggen, het Zono Kingsley. Die vraag is. Waarvandaan kom je? Ik zou zeggen, ik kom. Moet ik nou zeggen, like. Waar bly ze? Yes, waar het groot geword is. Oké. Ik kom strijd uit Vriedelenstraat.
Friedelisstraat, Kloetiswil, Stellenbosch mensen. Yes. That's where I came from, so away. Jy is van die Friedelisstraat, right? Friedelisstraat, Pijnstraat, Primroosstraat, Noord-End word gesien as die ghetto. En is dit regtig so? Kom ons kry gewoon net dit uit. Is dit regtig so dat Noord-End en daai areas gesien word as die ghetto? Ek sal sê mense se perspektief is klaar geprint in hulle koppe as die ghetto. Ja. Ek sal weer sê as 'n straat is enige straat. Kos as maar net 'n bietjie donker, verstaan? In 'n ander wyse is maar net donker, maar net lig gemaak word en daar is positief staf wat aangaan. Maar word nie raak gesien nie. Kos die goede wat daar aangaan is outside hy. Oh, okay, ek hoor jou. So over jou sê dat almal nou hy is 'n ghetto van haar gebeur die goed nou. So, yes. Maar niemand sê nie light op die positief goed eintlik is. Ja. Okay, nou jy praat van positief goed, right? Wat is die positief goed daarso in daai strate want vra om honestly met jou te wees. Wherever jy kyk na social media, word daai areas gesien as van die ghetto areas en daar is die positivity nie. Wat is van die positivity dinge wat gebeur aan daai area aan? Ek sal sê like as klein goeds is man. Ek sal sê like so alles soos mannetjies wat ek min deel soos die barrage wat daar om my is. Ja? Verstaan hulle sy raak groot in die ons skool noem dit nou die ghetto, sy raak groot in die ghetto, verstaan? Ja. So automatically sien sy as amper soos sy is gebore in 'n systeem waar sy weet wat sy moet wees en sy weet, verstaan? So ek sal sê die positief ding is waar ek weer inkom in hulle lives en vir hulle wys maar my para, kyk jy wat ek doen man. Ek doen musiek, kyk ek was op Kabas, kyk ek was ek was hier op die podcast, ek was sy kan nog uit doen en hy is 'n positive ding sal ek sê. Yes. So jy sien jouself as 'n ou wat self positivity sê. Right, dit kom van jou af. En jy het ook gesê dat jy encourage mense om ook uit te styg en ophou in die donkerte te loop. Want as jy in die donkerte loop, as jy mense self die prentjie teken, kan jy nie voor jou sien nie. En die kans is baie groot dat jy kan val, jy kan seer maak as jy in die donkerte loop. En jy kom wys vir die mense, kom stiek uit, dit is die ander opsie daar buitekant. Hoekom is dit so difficult? Ek gaan vir jou vra en jy bly daar. Hoekom is dit so difficult om vir almal om daai te glo? Dat kyk jy, daar is lig man. Sy het ons nou met telke male mense gepraat. Hy is 'n tough question though. Want sy was ook daar. Hoekom het sy uitgestyg? Want as ek nou kyk oor hoe daai areas gesien word en ek kyk nie neer op daai areas. Right? Kom ons ek het nie facts nie, maar ek weet dat meer as die helfte van die jong mense in daai areas is either vasgevang in dwelms, gangsterism, hardloop met die gun in die strate, is completely different as wat veronderstel is te gebeur in 'n jong man se lewe. Is waar, ja. En hoe is dit dan vir jou dat jy gekies het om daai rigting te gaan, completely as different, die stream gaan ons nou die kant toe, sy gaan daai kant toe. Hoekom was dit vir jou maklik? Want ander mense sien dit nie as maklik nie. Ek sal sê like vir my ek sal kom ek praat uit my uit my dinge is uit. Ek sal sê like hoe kan ek nou as 'n speelman, sy sien letterlik wat gebeur hier voor jou. Sy sien letterlik jy loop op wat jonger as sy is in 'n kan of jy loop hier roep iemand dwelms wat sy min groot geraak het of whatever, alles is hier voor jou en sy sien hoe misdaadbraak hy pas en sy sien hoe sy in sy brood en sy ken hy man. Maar nou sy ken hom met dis 'n hele ander mens nou. Yes. So, ons het spelen voor ons man. Wat ek sal sê as hy moet hy dop man. So jou moves, nou gaat jou moves met nou solid is man, want sy weet ek moet nie uitdoen nie. Ek moet nie uitdoen nie want hy gaan vir my haal het op eindig. So. Ek sal sê ek kyk dit altyd
hoe kan ik zeggen, ik vat iemand anders levens niet voor beter nie, maar ik zal altijd leren uit iemand anders dingen is het. Kwai. Op die noot wil ik voor jou zeggen, welkom bij Wisdom of Solomon JP. En ik ga zo nou en dan zal ik mijn naam spelen, JP Kingsley, Yes. John Wall. Brad, dat is, zoals je zei, de jong mensen het verschrikkelijke groot potentieel, man. En ik geloof dat hulle potentieel gaan uitleef. Ik wil voor jou vragen dat jij geboren in Vriendelijkstraat? Yes. Alright. Jij is nog hoeveel jaar oud, als ik mag vragen? 22, ik het nou maart maand van jaar. Concreet spraak en mag het voor jou van hoogtes naar hoogtes toe gaan, man. Jouw groot wordt jaren. Waar had je school gegaan? Heeft je nog een maandenpa? Hoe werkt je story? Wat is die dynamics achter je gehoord? Wat is dit JP? Yes. Ik was op Britenbos, laarschool. Mijn maandpa is 6 min, alles solid, alles goed, alles leven. Nice. En daar wil leven ik zal zeggen, ja. In hoorschool? Hoorschool, ik ongelukkig. Ja? Kijk, dat is kom ik zeg, ik heb baie goed te tegen gegaan. Wat voor mij de mens maakt wie ik is vandaag. Okay, nice. Die pad van de hoorschool, ik heb een groot gevoel uit het, verstaan? Amper, hey, ik is nou die, nou, ik ga nou. Ja? Zo, ik zou zeggen, ik het verdwaal, maar amper. Verdwaal in de zin van? In de zin van, ik het veranderen, misstap veranderen gehad. Ja? Ik het stroond en gevangen klomp goed tegen ja? Ik heb mijn wijsheid zijn. Toen ik rapper in de eerste dag op wat, dus zie ik na, hij is die live, man. Oké. So, wil je voor mij zeggen dat, ons gaan niet namen noemen, maar denk je dat is door verkeerde besluiten door vrienden, waar het gemaakt dat jij een beetje losgeraakt? Ik zal zeggen, zij moet eindelijk hij ook inbrengen. Zij kan niet. Als ik positief vrienden om mij ga had, zal het tegen gebeuren, die van alles al van mij gepusht en de andere wijen. Yes. So ik zal, zij kan niet vrienden ook blij mee af is. Voel je spijt dat jij school gelost hebt? Ja, baie spijt. Baie spijt, want hij is klomgoede wat ik op uitgemist heb. Zoals matriek, zeker goed. Hij is klomgoede wat ik tot op vandaag toe zit en zeg, ja, nou hoe zou, met wat de kar zal ik rijden? Hij is alles goed wat die man zijn kop speelt. Ik zou zeker spijt, ja. Oké, nee, ik hoor jou. Jij bent in Vriendelijkstraat, groot geworden daar zo. School heb je gelost. Graad wat heb je gelost? Graad 7. Oké, zo. Ik was ook wat is. Oké. Hoe je ouders gevoel, bra? Ja. Alle checken, let nog wat draaien met terug in de school te krijgen. Ik was in een heel andere boot. Waar ik niet gevoel had, niemand kan van mij zien, niet bababab. Maar gelukkig is dat niet van mij zo weggestuurd dat ik helemaal weggezoek. Ja, dat nog altijd van mij gevat als ik ken zo. Nice. Shout-out to jou man, jou pa man, om vast te houden en niet op te geven op jou. En ik geloof aan mijn broers dat zij hier zo zit vandaag. En wat even zij zoveel al in hun leven bereikt het, is hulle flippend trots op jou, man. Dat je regret van die past, obviously, ons allemaal het regret van die past, maar weet je wat? Dat is een horloge wat ons kan terugdraaien. Wat ons kan bouwen op het future wat voor ligt. Jij los school, jij focus op hierdie rap ding. Hoe lang kom je nou al met rap aan? Ik zou zeggen, ik heb 13 beginnen. Niet beginnen muziek vinden en zo, maar 17 jaar oud te beginnen maak ik redelijk muziek. Hij is tijd toen ik nou beginnen ernstig raken. Music, zo. Ik zou zeggen, is 4 jaar. So, jij 17 jaar oud, heb jij aan competities deelgenomen of heb je niet gewaarnemen waar hij is aangekapt in? Daar mag gehassel in, maar gefocust op jou? Ik heb beginnen muziek maken met mijn praatje wat klaar bezig is met muziek en die plek en zo. Hij was voor mij een beetje een boost. So ik heb zo mijn naam oor die water gekregen, laat ik het zo zeggen. Praatje zoals Ethan Smith, well-known praatje, Saudas. Ja. Zo hij is een man wat ik me gefietst heb. En dan,
So ek sal sê ek het zomaar begin by die huis. Ek het nog competities, ek het 'n show. Ik heb ook een shows reden gedaan. Dit is zo ik laatst jaar te beginnen besluit ik, maar ik moet nog. Ik ernstig het. Yes, ik moet nog die shows aanvatten. Ja, ik is nog klaar op social media, maar als baat laat met daken, maar ik ken niet meer iets aan. Zo ja. Kijk eens zo, jij doet je saus, je is nog bezig met saus, jij rap nou voor zo lang. Rap wordt gezien als rebels en is rof en is grof. Maar ik zeg altijd rap is die language wat die youngsters nou verstaan. Baie youngsters hulle resonate met jouw songs. Hulle sing woord vir woord sing hulle saam. Hulle vat hulle eet, hulle slaap, hulle drink jou woorde wat jy rap in jou songs in. En hoekom het jy of het rap vir jou gekies of jy vir rap gekies? Ja, ik zou zeggen, ik weet, mijn familie zegt, ik heb de anker gehad wat muziek gemaakt, wat geript zo. Oké. Ik kan nou zeggen, ik heb de rap gekies, maar dan is alles ik maar kwaad. Ik zou zeggen, maar als ik maar aan die familie en zo. Oké. Alles allemaal aan de andere zangers. Oeh. Maar hij is alleen wat geript zo. Ik is ook ziek, maar ik rip ook nog. Ja. Als ik maar family thing. Oké. Jij law school. Je gaat gewoon weer teruggaan. Jy law school en jou malen sien jy rap. Het hulle geglo in die begin? Glo hulle al nou in jou. Nou ja. Kijk, ik het bij mijn auntie groot geraakt zo. Oké. Alle tijd was het ik was meestal van de tijd daar zo. Mijn malen was hier in de Friedelenstraat. Ik was bij iedereen op de podcast. Ja. Ik heb daar groot geraakt. Oké. Ik was altijd daar. Ik heb maar graad 7 hier in de Friedelenstraat beginnen playen toen. Zo. Ik zou zeggen, toen ik begon rappen, het is amper zoals wat warm is dieper aan op bij elkaar. Yes. Om te spelen. Maar zoals de tijd gegaan het zo. Zo dat ook maar gezien, maar ik is ernstig met wat ik doe. Zo. Why not zo podium? Nice. Je rap, je hebt gepraat van, je hebt een kind, een van die songs. Meisiekind Sient? Sientje, hij is nou hoeveel oud? Hij is nou 6 jaar oud. Hoe is dat journey? Hij is een beetje tough. Hij is een beetje tough van kijk, ik moet nou kan ik hem net amper zo die muziek. Dus hij het het geweek. Zo los vast week, maar ik denk is 2 jaar aan 1 geweek zo. Oké. Hij was cool, toen het ik nou weer, maar zoals nou, zal ik zeggen, dit zou niet beginnen raken, nou een beetje zwaarder, zal ik zeggen van. Oké. Nou moet ik gehaal maken met de muziek, want ik is nou op de muziek zijn. Yes. So nou kan ik niet meer, waar ik is heel veel, ik lijkt me in zijn help, maar waar ik misschien nou zie, nou je artist komt naar mij toe en vraagt van mij, ja Zaipi, wat is jouw prijs? Dan zal ik misschien nog wel zeggen, maar ik vraag 500 rand, maar geef mij 250, want ik kan zien, jouw circumstances is zo goed is zo. Kom ik help voor jou, zien ze. Maar nou moet ik nou zitten amper, dus nou moet ik je 500 rand vatten, ik kan niet helpen. Ja, ik hoor jou. Ik moet fiets zo. Ja. Yes. Dat is een beetje tough. Yes. Two, jij Pavies is een heavy journey, right? Je hebt het nou gezegd en jij probeert met alles om je seun happy te houden. Zal jij voor hem ook in die richting en als hij voor pa wil rap? Hij was ook al gisteren samen om te gaan record. Nee? Yes. Zo die ook goeie papa's? Ja, hij is nog hij is een beetje klein. Hij vraagt me, hij heeft me gevraagd wanneer toen ik die performance gaat. Ja, die 21ste? Ja, toen was hij toe komt te vragen me, Dada, wanneer kan ik rap? Dus ik kom ze kan rap. Yes. Dus nou, hij heeft al een song, een kom-song samen zijn neef. Ik heb altijd net zo klein nice, alles. Man. Hij is al gewoond aan en nice. Nou zien hij nou, vooral als je steeds is, hij zien nou die mensen gaat aan. Zo nou zien hij, hey, ik wil ook die ding draaien of ik wil ook die ding doen zo. Yes. Ik zal in mind. Kijk eens zo, zeg voor mij, als jij niet rap gaat wat veel bezig houdt en wat veel hoop gegeven, zal je nog vandaag je gezegd. Je praat van in een song van
die masjien en van skietery en al die goedes, bra, sal jy nog vandag gesit het, as jy nie rap gekies het nie? Nah, ik zal ze kel. Nee, ik wil het eens zo zien. Nee, gooi bro, ik zal ze kel zat geweest het. Jo, my bro. Koos, kijk, mijn neef, hij was het 20. Ik is ook niet ziek niet man. No problem. Maar mijn neef het dood gegaan en ik en hij, Oos was bij je close. Hij was amper elke dag op je jaard bij Oos en Ja, zo. ja. Voor hem was dood geskiet en van hij deed tot ziek ik. Nou, ik wil eens zo spatten man. We staan, ik heb nog een light tegen hoe. Yes. Hoe kan niet. Zo. Maar ik zal hier geweest zijn tot dag. Je praat nou van je neef wat je verloren. Yes. Hoe was dat bro? Het lijkt of jullie close geweest hè? Hij zit tijd toen ik begonnen op de music en ik was 17 jaar oud. Ja? Toen begon ik net met een bezigheid. Hij aanzet ik ook al toch dadelijk in mic. Ik heb nog niet mijn eigen goed gedaan. Oké. Dadelijk in mic. En een computer bij een braaf van mij. Ja. Nou zit ik lekker in de kamer, ik zit op mijn goed lekker. Hij zit uit de klok en hij baraat dus heel maand, die feest of maand. Die was nu januari wat ik nu zit in de kamer. Oké. Heel feest of maand zei die baraaf was na. Ik ga ouwens is voel ik gaat zat. No ways bra. Nou man, meneer hij geloof niet zo. Dan zei hij, nah, ik voel ik ga zat. Ik zie hem na, ze gaan nog een hele Christmas am Oosters, nieuwejaars am Oosters. Nieuwejaar, Christmas is voorbij, die broers en de skag en ik zie toen, nou goed. Als ik hier, januari maand is het gelopen. Ja? Ik zit daar aan en record, ik woon niet, pa. Nou zie ik ook, als ik nog iemand geskiet, die hoor ik niet die naam. Ja. Ik heb hier aan uitgegaan tot de aan. Want ik wil even hem zo gezien hebben, bij mij was het niet misstappen, het is voel en warm man. Ja. Zo. Hij is een beetje tough geweest. Hij is goed te wat met oor opgemaakt man. Ja. Om niet in hij life te willen wisten. Yes. Kijk je zo, ik wil je moet voor een lightie, wat in Vriendlestraat is, alles de meisje kan doen. Alright? Wat naar hierdie video gaan kijken. Je hebt nog gepraat van je cousin wat je verloren hebt. Je kan zomaar in hierdie camera gaan kijken. Hij gaan vir jou luister of kyk vir jou vandag. Sê gou vir hom, wat is die uitkoms waarmee hy of sy besig is? Veral wanneer dit kom by gangsterism. Wat is die uitkoms daarvoor hulle bra? Ik zou als je eerste ding, gevaar. Koos, onthou nou, ze zitten niet voor jou in gevaar. Ze zetten jouw mensen in gevaar, ze zetten jouw huis in gevaar, ze zetten allemaal in gevaar weer rondom jouw move. So, ik zou zeggen, de eerste ding is gevaar. En ja, wat is... Yes. So, dis gevaar en op die einde van die dag gevaar lei na twee goed toe. Hospitaal of dood. Daar sê. So, wie even nou gekyk het na hierdie segment wat hy nog gepraat het, is dat hier word die doekies omgedraai nie. En ja, dit is nie om vir jou skrik te maak of wat, of bang te maak nie, maar dit is die realiteit. Hy is daar first hand experience vir wat gebeur het met sy cousin. So hy raai dit aan dat 'n ander Tommy of 'n ander familie dit nie so moet voel soos hy op hy aangevoel het in Januarie maand nie. Jy het jy gevoel om rap te quote? Ik heb, dat is het laatst vorige jaar, op mijn birthday. Ik moest een show gehad. Hij zit tijd toen ik week. Dat ik me nog jaartjes weggezet van mijn show, om mijn plek te boeken en alles. Nice. Dus ik zipte al het gezien, goed, boek. Ja? Een dag voor die tijd, toen zei hij mensen, ik heb klaar die artists gekregen, alles gekregen, sound gekregen. Toen zei hij mensen, maar dat kan niet. En ze kan niet een dag voor die tijd de andere venues, maar niet zo boeken toe venue. Ze moeten 2-3 maanden. Zo, toen voel ik amper zoals jaren. Want op een andere manier dacht toen een man die denkt om mensen ook uit te zoeken. En hij was mijn move. Amper zoals jij, ik heb iets biedt nou eens. Ja. En hoe het niet zo geslaat. Zo, hij is een moment waar het een beetje van mij terug zit en het laat zien. Ja, hoe ik maar niet die dingen los zie man. Maar ik zou zeggen, die goede wat de man terugbrengen is in mensen, die supporters man. Yes. Wat voor mij altijd
wanneer drop sy 'n nuwe nummer, Yes. wanneer hy gee vir my weer uit dinge sê so. Alweer maar ek wil al baie keer, ek het al baie keer gevoel, nah, los die goed man. Jy is op daai fase van waar jy weer net so weer eager voel en dinge loop na kant toe met waar jy nou huidiglik is. Jy het nou hoeveel projects gedrop al? Vir die jaar Ja. 3, 4, 5, 6. Ek dink 6 songs. 6 songs. Is daar 6 of 8. 6 of 8 songs? Is daar 'n album op pad? Is dit 'n EP of hoe werk die storie? Ek sal sê daar's 'n mixtape op pad vanaf my. En daar's nog 'n mixtape op pad vanaf ek en 'n well-known artist. Ek gaan dit nou name noem nie. Julle sal sien. So, alweer. Daar's baie music op pad. Nice man. Luister hierso. Kabas, hoe was daai my bro? Yo. Daai was actually my tweede keer wat ek daar was. Oh, okay. Ik was daar met Ethan Smith. Hij zei, weet story. Hij moet op Kabas geweest, hij had voor hem gebeld. Dus ja, oké, shots, poep. Toen is hij nog eens een video gedaan. Ja? Hij had voor hem opteld te verhalen voor hem. Ken ze niet op raar wat kan hij ripoekie van, hij moest amper zo'n zanger. Ah, oké, yes. Ken ze niet op raar wat ripoekie. Dus hij, yes, kom ik vat jou naar je beraad. Dus zo was hij eindelijk, de eerste keer was hij eindelijk voor mij niet, maar het was, hij man het mijn naam genoemd en toen kwamen alle van mij ook zo dankbaar en hij man forever. Smit is zo. Ik zal zeggen, hij dacht, hij man kom maak me wakker. Ik heb geslapen, zei Kabas is hier buiten. What? Ik zie hem eten. Don't play with me bro man. Ik weet hij likes jokes maken en zo. En dan zie ik hem, nee man niet spelen man. En dan zie ik hem, kijk je buiten. Ik is slapen, ik kijk zo, ik zeg, nee het is die mensen. En dan gooi ik me van naar een top aan, kipje op. Dus kijk ik nog, in die kar zitten denk ik, ja, wat gaat ik nou rippen? En ik weet niet wat gaat ik rippen. Ja. Maar toen hij ook zo. Ik zal zeggen, de eerste keer was ik baie nervous. De tweede keer was specifiek voor mij, van toen van mijn boodschappen sturen. Om te zien, alle gaat komen toe daar. De tweede keer toen voelde het amper zoals van mij, ik heb gewerkt met die man. Ik heb gewerkt met die man. De tweede keer was ik meer comfortable, maar is nog altijd, ik zou zeggen, kijk, het gevaarlijke mannen is het op hij ziet. Ik hoor je. Yes. Allemaal gevaarlijke mannen. Zo is het om altijd op je ziet te zitten. Verzeker. Yes. Raak je nervous? Je hebt nog gepraat van Kabas. Raak je nervous voor shows? Raak je nervous als je gaat record? Hoe? Ik raak baie nervous. Nee. Als ik kom ik laatste keer voor ik perform, toen zit ik vandaag één kant earphones en door je huis. Ik lijkt me goed te proppen doen man. Ik kan niet numbers opzetten. Yes. Ik zet de hele setup, ik mix het. Amper is een mix en dan is het. Toen raak ik alweer nervous, dus ik, wat is ik nou eigenlijk? Gaat staan ik alweer met de ruim in mijn earphones. Ik zou zeggen, ik raak baie nervous. Nervous is? Ja? Zodra ik begin een rap, dan ga hij weg. Ja. Beef. Hoe kom is daar beef in die rap game, bro? Ja, soos hulle sê, hulle is die gatekeepers of whatever, hulle sê afkoor. Ja? Hulle sê, beef is supposed to be om deel van hip-hop te wees, somehow. Oké. But ik zal zeggen, daar is een ding zoals healthy beef. En dan krijg je een ding zoals beef, Tupac en Biggie. Die beef. Want die beef is helemaal iets anders. Yes. Dat is wat ze gaan dood, ze gaan als gangfights is. Yes. We don't want dit. Oké, ik wil je. So als het healthy beef is, cool. But die kant van die beef, nah, I don't want it. Yes. So, die vraag is? Hoe kom, jij zegt hulle sê van die beef. Ik wil bij jou weten, wat is die reden waarom je beef? Is het een ego? Die vraag is, hoe komt ons beef? Ja. Ik noem nou die namen niet. Yes. Ik zal ze...
Kijk, ik ga nou my kant van Gooi. die story gooi. Gooi. Ik ga nou my kant van die story gooi van. Ik kan nou niet voor ons altijd praten. Ja, ja. Ik zou zeggen, het gaan meestal... de eerste ding is ego, man. Zal Oké, ik zeggen. gooi, Die joh. mannen miss of egos. Ah, Ik heb ook een ego. Allemaal het egos. yes. Maar de ouwens laat daar in die pad staan, man. Ah, Dus praat een week voor die beef en zo. Toen was ik bij die barrage. oké. En toen klis ik samen, toen was ik er 2 weken vooruit. Toen praten we en toen zie je van mij na, oors moet beginnen samen move, oors moet elkaar zo goed zien, oors moet elkaar support, man. Toen zeg ik, nee, kwaai move, Yes. kwaai move. En als je terug gaat op mijn Facebook, zal ze zien, hij is een period of time waar ik hij mannen zo goed te beginnen zien, waar ik Ja, ja, ja. ja. links gooien, dat Yes. ze droppen, gooien, kom Yes, maar bij yes, mij, yes. dan zo helpen we elkaar. Kwaai. Maar toen post een van die andere barrages van mij, een keer, I'm the best, bababab. Oké, daar had het eindelijk begin. I'm the best artist, English yes. artist. Toen zie je, die andere comments was like, nee, we support you bro, nee, duidelijk. Ik heb ook gezegd, nee, zij is de beste van. Nee. Morgen zei ik is de beste van. Kwaai. En verwacht ik, zij moet samen stemmen, Yes. want we support elkaar. Kwaai, kwaai. Dus dan, vandaag is ik de beste, morgen zij de beste, next Yes. week is zij de beste. We move samen. Yes. So ik zal zeggen, daar had het begin. Vandaag was like, een van die bara's het gekomen en gezegd, zij moet niet komen, Ja, ja, dat ja. praat in. Ja, ja. Waarvan praat zij? Ik is de beste hier. Toen zie ik, maar we supporten elkaar. Ja, ja. Verstaan? Nou, ik zal stem van als een persoon, man. Ik ga nou af naar hulle toe. Ja? Ze gaan nou van mij, zij treedt van mij nice. Yes. Maar die mannen langs me, Ah. verstaan? Ik hoor jou. Dat is unfair, man. Ik Want hoor jou. ik treed al jouw bara's goed. Yes, Zo yes. is unfair. Yes. En vanavond heb ik het begint en toen maak ik een number, Ah. which not is niks te Ja, ja, doen ja, met ja. beef of zo. Nie. Mijn songs is altijd, als klink ik praat van iemand of het klink ik vat de zoet naar iemand toe, maar als hoe ik rap. Yes. Verstaan? Zo ik zal zeggen, ik post die link, toen komen daar een van die mannen, jij, van wie is jullie papa, Ja, toen ja. zeg ik, wat? Ja. En dan tussen komt mijn parage, ik je naam wil genoemd. In Yes. de eerste plek, of voor jou getussen, zal ik je naam gezien. Yes. Dan zal ze geweten het is voor jou. Ah. En toen, het was één ochtend, man. Ik sta op, Ja? ik zie net een klomp boodschappen. Yes? Hoe kan het land voor jou, JP? Pap. Een hele paar messages, klomp verschillende mensen wat me vragen. Ik is like, dus, wat? Ja. Nou, kijk ik me nou, waar is het? Klik aan, ik zie, hé, hier spat my naam soos dinge is en hy is één ding wat, sal ek sê wat ek haat. Ja. Because, sy gaan nie like, sy het so 4 jaar die spesifieke ding gebou, man. Yes, yes. En hier kom iemand en maak net so, Yes. in 'n Oogwings het. verstaan? Ja. Which, wat my kwaad gemaak het, want ons laaste conversation was nog, ons so die uit, ons is goed, ons support mekaar. Kwaai. Hy was nog ons laaste boodskap aan mekaar. Yes. Nou kom hier ek die. So hy het my baie kwaad gemaak, sal ek sê. Ja. Van hy het af toe sit. Oké. Maar ons het nou kort, ek sê baie keer, Ja? hy sê as jy lekker nie, man, om mekaar se name so, van kyk, nou gaan my number, daar speel in dinge is Ja. en daar speel in dinge is, Ja, maar ja. hoe is hy vir jou naam, Yes, verstaan? yes. So ek sal sê, ja, hy is vanaf, No problem my bro, en ons glo man dat julle hierdie ding gaan uitsorteer en soos ek sê altyd my bro, as baie laities. Baie laities wat opkyk na julle toe en die bra wat gaan ook die video kyk. Bra, ons soek julle in die studio en julle sal koek as julle in die studio kom, maar gaan vlamme uitkom. Ek dink die mic sê nie. ons het eindelijk samen rekord al. Nou kyk aan. Hy 2 weke wat ek van gepraat het. Yes. Ons het rekord uit dag wat ek afgegaan het na hulle toe. Die numbers nog nie uit te wat, ons het een number saam, sien? Why man? So, my ding is altyd, ek sal werksaam almal, man. Nice. Because,
Ons wel allemaal het één mission, sien. So, ik zal zeggen, mijn ding is, als ik zie ik kan jou helpen, gaan ik, why not? Raise my hand out. So, away. Afgespreek van die beef, Typie, jy het 'n light, jy het voor ek oor hy song gaan praat, wat jy in die song en mense. Jy gaan baie meisies kyk na hierso. As jy single? Ik zou zeggen, nee. Okay, so daar hoor jy julle vrouens as julle kyk, die man is single en die man is teiken. So kom ons respek die man se boundaries asseblief. Dan jy praat van jy gaan die ring in 'n vinger insit. Jy het nog baie lank gevat. Ek gaan op die spot sit om my vraag te beantwoord. So, toekomsplanne, is daai die rigting? Yes, ik wil zitten. Ik wil op en af nog. En klaps en poeps en paps. Ja, yes. Ik wil easy vision met mijn family. Nice. Easy vision. So ik zal ze settle down. Easy plan. Kwaai man. Kijk eens of wie is die rapper? Of wie even artist? Wie is die persoon wat vir jou inspireer en na wie toe kyk jy op om so te sê? Ik zou zeggen, Alibi Karim. Kwaai. Er is nog een paar mannen. Kan ik hulle noemen? Noem bro. Alibi, Karim, Krauba. Yes. Yes, Saudas eten. Kwaai. Ouwens, as julle die video kyk, ek weet julle gaan die video kyk. Die bro is die bro. Check op sy socials, julle gaan self sien waarmee die man besig is. En ons spreek het sommer in die universe man, dat daar is 'n fiets op pad. Daar's fietses op pad met die mense. Die man gaan gelink word, ons glo aan, hulle paaie gaan kruis en dat gaan amazing wees bro. Dat gaan something else is en dat gaan powerful is. Nie net vir jou nie, vir jou generations wat daarna gaan kom man. Kwaai, verstaan jy nou? Kyk hier, as jy 'n posisie gegee word waar jy artistry, jy run die show van artistry man, rappers, singers, dansers, whatever. Waar is daar so een of twee dinge wat jy sal doen in ons gemeenskap, Kloeties wil nou. As jy nou die hef in die hand het, jy kan mense man uitskiet en opportunities create vir hierdie mense. Wat sal jy implementeer? As jy nou diknek is, as ek so moet sê. Okay. Ik zal zeggen de eerste ding. Ik zal like een artistry plek krijgen. Zoals waar ze kan develop, waar ze kan leren, als ze wil leren. Whatever doen, zoals hoe kan ik zeggen? Like a building. Ja. Met een workshopje. Yes. Waar ze kan leren. Kwaai. Andere kamers, like studio. Als je model is, alles is deel van. So, ik zal het eerst niet doen voor die rappers of niet voor die. Ik zal het voor allemaal doen wie even droom het man. Kwaai. So. Kwaai. Hij is die plek waar ze naartoe gaat. Als ze weet, ik wil dit doen. Als ze weet waar toe gaat ze. Yes. Ik zal zeggen, hij is het eerste ding wat ik zal doen. Tweede ding is, ik wil die mannen helpen, maar ik wil die mannen staan hier buiten. Yes. Hij is het tweede ding. Yes. Third thing. Die mannen beginnen wijzen om hun eigen muziek te produceren, om eerlijk te wees. Nice. Om, niet net daar nie. Because op een van de dag, nou wacht ze voor Zaipi. Zaipi vat lang met die number. Yes. Zaipi sê vir jou, nah, next week. Ja. Jy wil die week drop. Ja. So I would say, lekker iemand wat die mannen kan leren hoe om goed te doen. Dat die mannen independent is. Yes. So we. Kyk iets JP, daar is hy 3 goedes, nee. 'n hele een gesamentlike, hoe kan ek nou sê, venue waar alles man, alles as hy almal stiek uit daarso. Manne moet begin geld maak en waar mense ook geleenthede geskep word om hulle self te explore, waar hulle resources gegee word vir hulle self en so kan hulle dit na die next step toe vat. Jy's van die youngsters wat in die kamer sit en hulle rap. Jy het gegroei in die lewe, jy as ek jou WhatsApp oopmaak, daar staan 'n business account, right?
En baie van die youngsters soos jou laat ook. Yes. Hulle sien dit so en ek generalize maar dit is net my persepsie dat dinge gebeur oornag. Jy rap van 17 jaar oud af uit nou ernstig vat, dis nou 22, dis 5 jaar. So daar's 'n proses. True, ja. Yes, mense kry overnight sensations. Yes. As jy nou 'n song doen vir die eerste keer, boep, ablou jy. Is nie vir almal nie. Is nie vir almal nie, ja. Kan jy net gou vir 'n laaitie daar buite kan sê wat dit regtig kos om tot op die fase te kom waar jy shows kan doen, waar mense jou naam kan search en dan sien hulle ons boek vir die man vir 'n show. Ons wil met die man wil ons collaborate. Ons wil 'n song saam doen met die man. Hoe kom jy tot op daai fase? Ek sal sê soos as begin by Harreweg. Daar sê ek likes daai. As begin by Harreweg, want sy gaan nêrens kom so na Harreweg. Sy kan nie talent dit. Is baie manne wat het talent dit, guys. But they don't get nowhere because they don't work hard. Yes. So ek sal sê eerste ding, werk hard, vind jouself because almal try iemand anders wys man. Verstaan? Niemand as amper soos hy sien wat sy pin, hy wil so sy pin wys. Ja. As jy hoef om so sy pin te wys, sy kan rap. Hy is cool, maar vind jouself. Kwaai. Vind jou eie sound, vind. Yes. Ek het verlang soos ander mense geklink, maar ek het gesit en gewerk tot ek besef het, dit is my sound. So ek sal sê vind jouself. En maak vir julle YouTube channels oop. Ek like dit. Because onthou ek het hier 'n probleem met iemand wat op datafile house of ergens anders upload het. Maar die ding waar jy op moet wees as 'n artist is YouTube. Ek weet dit swaar, hè? Ek weet dit. As gaan taf as 'n tafel journey soms sy gaan 'n man kry wat nou 'n song gaan dinge is soos hy nog gesê het, poep viral. Yes. But niemand almal is so. If it not happens with you, dis die vibe sien. Maak jy YouTube channel op. Sy gaan miskien ek het 10 subscribers gehad. Hy sê kan net my familie. Ja. But ek het gemove hom. So ek sal sê moenie jou 10 subscribers, hy kyk nou sy pisa, so 1k subscribers, maar nou kyk jy terug na jou 10 te nou sê jare. Hou jou 10 dop. Wees bly vir hy 10 wat jy het. Yes. Hy 10 kan 20 raak, hy 20 raak, 40 raak. So ek sal sê begin, maak jy YouTube channel op, drop musieke op, laat weet en maak video's guys, like video's waar jy jouself introduce aan jou mense, wie ewe jou musiek gaat luister, because wie gaat jou musiek luister as hy net 'n link aan neer gaan sit. Niemand weet jy begin rappen, niemand weet wanneer jy begin rappen, niemand weet niks. Yes. So as sal net duideliker as jy wil begin, maak 'n lekker videootjie waar jy sê amper so, ek het so nou, dinge is, ek apply daar, ek is besig om musiek te maak, ek sal laugh of jy, as jylle vir my 'n listen gee, poep. As sal week in jou guns dink ek, van mense, nou gaat mense van sy vraag mooi, jou uitstiek is kwaai man. Yes. Nou los jy jou link en dan sal jy sien, sal miskien 'n paar mense intip en hy mense raak meer mense. Ja. So ek sal sê, die YouTube channel guys is baie belangrik. Because daar is as jy wil eendag jou maak, hy is 'n move, hy is 'n move, sy has YouTube, as wat sy ding nou, Facebook, as TikTok. TikTok is vir promotion, hy is waar ek opgebloot, so ek sal sê, maak seker jy het jou TikTok. Because TikTok, sy gebruik jou klein videoetjies, upload dit, gebruik jou hashtags guys, let me learn you. Hashtag FYP is for you page. Wat op by almal se for you. Which means as hy scroll, hy gaan na video sien. Okay. Wat baie rappers doen nie verstaan. Nou gaan jou video net uitkom by jou following. Nou is hy net 10 following. Nou kom dit net uit, maar as hy hashtag for you shit, hashtag dinge is, hashtag nog wat hy, onthou as hy hashtag hiphop sit, dan kom hy by almal wat hiphop love, kom hy oral uit so. Jou hashtags is ook belangrik. YouTube, TikTok, ek het my Dangerous,
Ik heb mijn video, Dangerous was op 200 views op YouTube. Oké. Ik heb mijn TikTok video gedaan. Ja? Klein video. En het net beginnen optel. En toen maak ik nog een video waar ik voor de mensen vraag, kijk, ik zie die dingen bij je views hier op TikTok, maar wil jullie niet op YouTube ook het gaat view, die volle numbers op YouTube, toen praat ik nog weer een beetje niks. Ja. Nou, engage ik nog weer met Yes. Hij is wat bij je mannen slik. Ze kunnen niet muziek maken, man. Ze moeten mensen wel, zij is misschien niet een robot wat net opstaan en pop muziek maken. Zij praat, zo, mensen wil zien, zij praat, mensen wil zien, zij. Zo is bij belangrijk. Make lives, guys, gaan live in. Doen alles, hij is engagement, man. Zo. Ik zal zeggen, hij is nou een paar goede. Ja. Hij is een paar goede. Om geboekt te raken, zal ik zeggen. Ik zou zeggen, kijk, als op Play Store, als guys, de apps is een iskach voor ons. De apps is hier. Alles is makkelijk, man. Kwai. Waar ze destijds al verstaan, alles is nou makkelijk, zo wij doen. Hoe is me het grijp nou? Ja. De apps is maak voor jou, als een app wat ze jou jellen, waar ze een foto kan krijgen van jou. Stel voor jou een bio op eerste ding. Bio, waar vandaan dat ze is, hoe komt ze muziek maken. Oké, nou zie je op bio, je fotootje. Oké, hij is deel van je CV, guys. Hij is deel van je CV. Nou, krijg je voor jou WhatsApp nummertje, jouw business WhatsApp nummertje, jouw e-mail. Jouw dingen is, hij is nou jouw niks foto wat ze nou met bezig is. Yes. Hij is nou available voor bookings nou. Nou stel ze hij op. Wanneer mensen, hoe weet mensen dat je kan boeken als hulle niet. Hulle weet nie, hulle ken jou nummer, hulle weet dit is op Facebook, hulle verstaan zo. Maak het makkelijker voor de mensen om te reach naar jou. Ja. Verstaan, ze kunnen niet terugzitten en verwachten, die company gaan mij nou boeken. Yes. Zij moeten gaan tot bij company, voor hulle wijs kijken. Hier is mijn CV. Dus ik het in de weekend, dus stuur ik voor de dingen is well-known mensen. Dus stuur ik voor hulle mijn monthly listeners. Hij doet de mensen approach. Zij kan niet komen en zeggen, zoals hij is wel zo'n fout maakt. Hoe zal misschien een boodschap sturen voor iemand well-known, away mijn beroep. Wat zei die man? Nooit, als je rechtje, want zij stikt nou amper, zij is jouw braai. Yes. So ik zou zeggen, jouw negotiation skills, krijg je ook gericht, man. Praat proper aan mensen. Dus ik het in meeste van de tijd try om Engels te boodschappen te sturen, niet allemaal verstaan Afrikaans en zo. Ik heb twee mannen mijn monthly listeners gestuurd, met alles wat ik, hoeveel followings ik heb, wat ik op TikTok poep. En ik heb het nog altijd gezien, maar ik is een upcoming artist, Hoe kan je nou maken dat misschien zal ik betalen, maar hoe kan jullie maken dat jullie in een jaar toekomt bij mij, man? Yes. So, ik zou zeggen, krijg je negotiation skills achter elkaar, man. Because zij kan niet, weer mee bro, wil je maar niet van mij boeken. Dat gaat niet werken. Yes. So approach people, right? Hij zou zeggen dat het boek wordt. Kwai. So, daar, bro, voor eerstens baie dankie vir daai, want daai is duisende rande wat jy nou vir die mense kom oorgee het. En consultancy, duisende rande. En om het daar uit te gooi, jy is available om workshops met die laities of wie even wat upcoming is, om een beetje guidance vir hulle te gee as hulle vir jou approach? Daar hoor julle. So, hy is available, julle ken sy social media platforms, gaan stiek het uit daar, drop die man een inbox om, een WhatsApp, whatever, die man is available. Hy sal definitief, wanneer hy tyd het, sal hy definitief help, want hy het moes gesê in die begin en hy is available om te help. Future projects, waarmee is die man bezig? Ik zou zeggen, ik heb gisteren record, ik heb eergisteren record. Ja? Ik heb gisteren gedropt, guys, check uit. Why? Als je op mijn channel, als je op YouTube gaat en je zegt zo no Kings, dan zal je naar zo'n praat, André, Bostander. Away. Rapnaam is die go dit doen, ik kan uitgedropt gestaan zo. Check it out, guys, en geef man een subscribe, man, please.
En like en share die ding. Kwai man. En future projects. Ja, nah, no problem. Future projects. Ik zou zeggen, soos next week. Yes. Next week begin het drop ik nou weer koers. Kijk, ik het gister, is het eergister, my partners program met YouTube gekry. Okay. Yes, nou kan hulle amper soos 'n membership. So as jy die video wat kyk guys, memberships is in die skag. Sy kan as sê maar R20, miskien 'n maand, waar jou comments, alle comments word gehighlight, is heel bo. Ik moet replyen op. Hij is de eerste perk wat ze krijgen, amper soos perks voor die memberships wat ik koop. En zo gaan in het levels. Is 3 levels wat ik krijg, different perks wat ik krijg. So. Check het uit guys. Is je moeite waard man. Kwai. Bro, congrats met die man. Is staan nie vir almal se deur om tot daar te kom nie. Soos jy sê, YouTube is verskriklik. Is swaar. Is difficult daar. Daar is 'n different ball game daai. Yes. Maar ek glo daaraan man, sodra jy het begin verstaan en jy het jou visie waartoe jy op pad is. Met whatever social media jy jou effort en jou energy en jy investe daarso. Glo ek dat jy op die einde van die dag jy gaan dit bereik. Jy moet net jou tyd en jy moet consistent wees man. Yes. Daai is future projects. Wat is jou droom vir jouself? Sê vir die volgende 2 jaar. Waar wil jy wees? Om eerlijk te wees, voor die volgende 2 jaar wil ik wil, hoe kan ik nou zeggen? Ik wil geld maken. Ik is op bij bas, maar ik bedoel like literally waar ik weet na. Die ding is die geld kom nog. Ja. Verstaan? So ik zal zeggen, ik zou like zo'n op bij bas te wees waar ik fit na. Dan is duidelijk. Zo weer. So kyk bra, ek sien toe wat jy nou praat van geld, jy voel so 'n bietjie teruggetrokken en skaam en bang, jy hoef nie bang te wees nie. Jy het die werk ingesit. Vir jare het jy die werk ingesit en jy voel as 'n pa, jy wil terugploeg. En as dit jou avenue is van om monetary, om geld in te kry, so be it bro, en staan op jou values, moet vir nooit terugstaan om te dink, nee, ek gaan maar los man. Ek likes wat jy gesê het van, jy humble yourself, but toe gooi jou listeners en almal daai, gooi ook daar in jou credentials waar jy is. Kyk hoe ver is jy met YouTube waar jy nou mense kan inkoop in die ideeën, verstaan jy nou? Hulle invest in jou channel en wat eintlik nou gebeur. So ons glo dat dit gaan gebeur. Hierdie gedeelte noem ons die wisdom session, right? Die wisdom session waar ons 'n bietjie raad gee. Jy het nou telke maal het jy raad gegee. Ek like daai wat jy praat van die stappe van om die werk in te sit en wat dit kos en wat in die agtergrond gebeur tot op waar jy op 'n level is. Maar ek wil vir jou nog 'n vraag vra. Jy voel jy is spyt rakende skool. Daar's 'n lady daar buitekant. Hy's in jou skoene en hy wil skool los. Wat 'n boodskap het jy daar vir daai lady? Don't do it. Eerste ding, moenie. Because imagine. Set yourself na. Eerste ding, set yourself in jou ouers se skoene man. Because sy betaal 7 jaar skoolfonds, sy betaal, verstaan? Net vir jou lady om het net so, as amper so sy gooi het terug in hy mense gesig. Yes. So ek sal sê, moenie net, as jy 'n decision maak, moet net nie maak omdat sy so voel, maar dan kan jy niks, dan kan jou ma se gevoelens, dan kan wat jou pa sal voel in hy moment, moenie net aan jou dink so. Hy sê, moenie man, en die eerste ding, moenie skool los, is baie belangrik guys. Is baie belangrik. Daar is, jy het ook gemensen van Vriendelestraat, eerste dankie vir die guidance, nee. Jy van Vriendelestraat en dat word gesien as die donkerte en daar is lig met jou positivity wat jy van jou eie self praat. Glo jy in God? Kom ons begin goed daar.
I'm a believer, guys. To be honest. Ik wil even tot ze praat, maar terwijl ik aan mijn wat had ze gezegd van die journey, van waar ik is, waar vandaan dat ik kom en tot waar ik is. Maar dank jou, guys. Hoe kom? Wat heeft mij die streng gegeven, wat heeft mij die moed gegeven om aan te houden? Ik bid, guys, ik bid like heavy, man. Hij is nou. Ik zal ze zelf van mij kijken zien, ja. Zomaar zo niet. Ik zal ze mij uitnooien, zal ik gaan. Yes. Maar ze zullen zomaar van mij zien in het zoutje, but hij is een van mijn tools, Kwaai. Powerful tool. Kwaai. En denk je dat jy mensen is powerful? Is daar erg power in gebeten? Ik zou zeggen, hij is baie krag in een gebed. Because hij is op baie keer, zoals ik is zo groot te maken, als ik op je pad ga, als ik aan elkaar klim in onze rij, dan zal ik haar doodstellen, maar dan maak ik op, net dat ik veilig kan. Nice. Ik is zo groot te maken, so ik zou zeggen, ik geloof baie in een gebed. Zoals, voor mij is het te powerful, baie powerful en dus, is werk, man. Kwaai. Jou ma en jou pa support jou, right? Jy het het gesê. Hoe denk jy sal het vir jou gewees het as hulle nie vir jou gesupport het he? Want kyk, daai is jou beste fans, as jou ma en jou pa. Jy het gemense ook, familie was daar wat jou eerste followers gewees het, subscribers gewees het by YouTube. Yes. So, hoe voel jy as hulle nie vir jou gesupport het he? Wat sal gebeur het, bro? Ik zal zeker van een pad af geweest het, because onthou zo baie, en hij gebeur ook zo baie, man. Waar lijkt hij misschien uit zijn raampje gaan, maar instead of reaching your hand out, stoot ze van weer. Verstaan? Yes. So, ik zal zeggen, en hij is een cycle, hij gebeurt baie, ik zie het baie. Yes. So, ik zal zeggen, zo hij zal ik zeker lust geweest het, because ze kan niet naar vrienden toe gaan en gaat vragen, je kan niet hier slapen. Ja, mensen maar het zien, maar ik kijk klaar naar jou. Ja. Ze kan niet naar vrienden toe gaan. Yes. Jouw innerste mensen wat ze hier uit het is je ma en je pa. Exactly. Zo voor allemaal jou uit het weg te stoten is like, hey, je gaat maar nou. En ze weet waar toch gaat die man als ze uit die huis zit. Yes. Ja, innerste destinatie naar hij is. En die pad wist, we gaan nog gaan schieten, we gaan nog hij. So, ik zou zeggen, ik zal lustig wisten. Kwaai. Kijk hier zo. Jy het skool gelos en ek gaan weer terug gaan na toe. Jou ma voel of jou pa voel as hulle skuld. Sê gou vir hulle daar man asseblief. Nou, ik zal altijd zeggen, mijn ma en mijn pa het mij baie, soos, zij kan zien hoe kan waar ik is en hoe hij het voor mij baie goed groot gemaakt. Nice man, props. I'm a nice person, so ik zal zeggen, ik het zelf aan die pad af gaan om eerlijk te wezen. Ik kan niet mezelf blijven, man. Ik kan niet vangen wijzen en zeggen, mami en titi. Ja. Het gaat niet werken. Yes. Because al wat hulle doen is, hulle het liefde gegeven, ik het zelf. Hij voor het waantijds gevat, laat ik het zo zeggen, verstaan zo. Nice. Als je jullie schuld hebt, maar ik is goed nou, hulle weet nee, ik is goed. Nice man. Kijk hier zo, move jij met een movement, het jij een manager wat samenwerkt of doen jij alles? Ik doe alles. Ik zal zeggen vanaf. Yes, gaan man. Vanaf recording, vanaf production. Yes. Niet wallpapers, albumcovers, promotion. Alles man, wat het team zal doen. Ja. Wat achter jou is. Yes. Toen ik mezelf voor mijzelf. Als net die beatmaking part, waar ik het de beatmaker, zou dat Dixie. Hij is al waar ik misschien nou een beetje, hoe kan ik nou zeggen, waar hij mee werkt een beetje lichter maakt. Kwaai. Maar die andere goede om mij, als ik produce ik mezelf, soms zal hij misschien, maar meeste van de tijd doe ik het. Zo. Ik zal zeggen, ja, en als je, hoe kan ik zeggen, makkelijk man. Ja. Als een artist nou, wat ze eindelijk moet doen. Ze moeten het recorden,
as jy net record en net skryf, as jy baie meer vinniger beweeg as ek. Verstaan? Ek gaan nou moet record. Yes. En skryf. En dan moet ek produce. En dan moet ek naai. Die song export. En dan moet ek die song, die foto's maak vir die song. En dan moet ek het upload. En dan moet ek het promote naai. Yes. Van oorsoek viewers nou. Yes. Verstaan? So ek sal sê, ek doen alles wat die team doen basis. En is 'n bietjie swaar man. Swaar. Kijk, ek wil net vir Lighty wisdom gee dat na 'n paar jaar gaan hy na hierdie video kyk. En hy sal miskien nou daarna kyk, hy sal alles verstaan nie. Yes. En hy is op pad na die journey toe waar jy is. Right? Wat sal jy vir hom sê? En noem hom sommer by die naam, nie bang as jy. Like, vraag weer, sorry. Jou Lighty, nee. As jy wil vir hom 'n boodskap gee, maar hy is miskien nog te jonk om dit nou te verstaan, waar hy nou is. Yes. En ons vat nou tot wanneer hy op jou ouderdom is. Glo aan die Vader gaan vir hom grace gee, dat hy op die einde van die dag jou ouderdom bereik. Nou kan hy stil sit en hy kyk na hierdie video. Yes. Wat wil jy vir hom sê, dat nou kan hy mos nou vir jou verstaan, as sy pa? Ek sal sê, eerste ding, ek is weer ewig lief vir jou. Nice. Sien, Irish. Daar sy. Ek het vir ewig jou rug, like, moenie bang is man, om te praat van, baie keer gebeur het nou dan, gaan die Lighties uit, ver weg van, hulle ouers verstaan nie vir hulle nie. Yes. Verstaan, so ek sal sê, kom ons bou 'n understanding wat niemand anders het nie man, verstaan? Because ek sal like, sy moet vir iemand anders iets gaat sê wat sy vir my kan gesê het. Verstaan, so. Ek wil nie van hy stuck up people is wat vir jou gaat limit op wat sy kan sê vir my nie. Ek wil nie, sy moet alles vir my sê in die eerste plek. Wees open met my, ek gaat eerlik wees met jou. So, hy is maar al, en ek is vir ewig lief vir jou, en as jy drome het per die tyd, kap aan met het glo in jouself. Mense gaat kom en gaat sê, nah, dat, bad things man, bad things. But is hang van jouself af man, sal ek sê. So, as jy het droom het, move met het, whatever jy wil doen, is maak nie saak wat jy wil doen nie. Whatever jy wil doen, ek support. Nice man. Wat jy gesê, wat is die naam weer? Iris, die rapper wat ook aan samen in Joburg. Yes, hy is wel van aan te vinden. Okay. Kijk, Kingsley, waar kom je nou wat spraak van namen? Hoe komt het dat die naam Kingsley? Wat inspireer veel? Oos was eindelijk een groep. Ik was JP. Ik was op mijn eigen. Yes? Ik heb 3 jaar, 2 jaar. En toen vormden ze een groep. Maar het was eerst in het, ik in het eerst gespeeld met het, nee, ik is een king. Oh. En toen begonnen, een van die braas het, denk ik het gezegd, Oos is een Kingsley man. Ik zie hij klinkt taf joh. En vanuit het, toen vat ik het, nee, Oos is een Kingsley man. Yes. En toen vormden ze eigen groepje. Baie van die mannen is nog op het journey. Ja, hulle woord, sy sien nie vir hulle nie, maar Oos is goed, Oos is goed. En toen draai ik het maar net verder met mij. Like, daar kom ik zeg, wat zei je maar. Toen allemaal is amper zoals nou, waar ik een beetje independent is op mijn eigen meestal move, toen zeg ik oké, nou kom ik. Zei je zo een beetje ver weg ook man. Als amper zo zei, ze gaan mij altijd vragen, maar hoe kom zij je? Ja. Want het is net dat zij een P. Yes. Ze gaat wel weten wat klopt. Ja. Dus kom ik het zeggen, oké, mijn volle naam. Sonuo. Yes. Maar nou dan swap ik net die naam en dan zet ik het daar. Sonuo Kingsley. Oké. So hij is met die move. Kwaai man. Kijk eens op bro. Eerstens wil ik veel baie dankie sê dat jy uitgestiek het man. En ik wil veel onder vandag, soos ek voorheen gesê het, is dat jy is 'n eister bro. En ek kan sien jy glo in jouself en jy sien nie vir jouself as minagtig en wat daai is iets wat baie veel mense soek, maar jy het dit al reeds. En dit is alleen waar jy vir jouself gaan discover. En jy het 'n journey met jou rap game wat jy in is. Dit is 'n lang journey en
somewhere along the line moet daai vrugte begin gepluk word. Daai bome kan nie vrugte wil dra nie. Hulle is geplant, hulle is al mooi ge-establish al. Daar moet nou begin 'n vrugte uitskiet en jy's baie na aan hy vrugte bro. Moet nie nou wil opgee omdat jy so na aan is. Baie mense gebruik die illustrasie waar die persoon so na aan is om hulle kap en jy sien die groot diamond wat daar lê en hy wil opgee. Jou vrugte lê daar en jy sal jou hoe sal hulle sê jou stoorkamers, jou pakkamers moet jy begin reg kry. Want dit gaan oorloop bra. Ek het jou gesê baie mense kyk op na jou. Ek sien hoe die laities hardloop. Kyk, ek sal op my ouderdom man. Wat ek het gesien man hoe die laities agter jou hardloop en jy het herken en ek hou my hoed af vir jou man dat jy herken dat die lig kom van jou kant af. Daai is powerful. Baie mense sal dit nie wil herken nie. Is nie van iets van breekie. Is net om jou staans te ken wie jy regtig is. En die lig is in jou in, move met die lig. Die lighties is, jy ken wat 'n lig doen. 'n Lig doen twee dinge. Hy verskaf lig, hy verskaf hitte ook, maar hy trek ook aan. Jy sien al baie muskiete en so, hy trek aan. Jy trek aan bro en baie lighties is hulle hardloop na jou toe en hulle sien ook as jy jou kop oplog sien hulle ook nee, ek kan vir 'n dag aankap. Verstaan? En ek het nou die dag toe praat ek met 'n ander groep. Ek wil dit vir jou ook sê dat die fase wat jy in is in jou lewe is baie groter as wat jy self dink. As duisende lewens wat jy kan red. As jy net soos ek nou voorheen gesê het jou kop kan ophou. En begin dit te sien. As jy voel dat is 'n groot verantwoordelikheid, maar hulle sê mos dat heroes doesn't wear capes. Capes is mos hy lang soos Superman. Jy hoef nie daai te dra nie. Jy is klaar Superman. Ek like sy naam Kingsley want jy's 'n king. Jy operate as 'n king. Jou kroon is klaar daar, jy moet net sien. En ek het 'n verse vir jou, nee, 'n skripse. Nou nie 'n verse wat ek gaan rap nie. En dan ek sit vanoggend man en ek praat met die vader en ek vra vir die vader, kyk hierso. Ek moet die man iets gee man, iets om vir hom te laat aankou. Wat hy saam met hom op die pad kan sit. En daar sê en dit kom met 1 Daniel uit. En Daniel wat die bra is vir my net iemand anders man. Ek het gister te loop ek met 'n idee, maar ek kan leer by die vader en ek soms sit ek met iets en dan gaan ek voel nog ek vertrou nog nie myself as ek lief is vir die vader vra. Vader, is dit regtig wat u wil hê ek moet vir die guest sê? Vandag is dit sypie. En so 1 Daniel, dit kom 1 Daniel, nee. So en Daniel sê, Daniel het, dis kom uit vers 8 uit, Daniel het hom voorgeneem om hom nie met die koning se kos en wyn te veronreinig nie. En hy het die hoofpaleis beampte vergunning gevra om dit nie te gebruik nie. Right, ek gaan skip, ek dink dis in vers 15 en yes. Kom ons gaan gou daar. Na 10 dae het hulle mooier en gesonder daaruit gesien as die jong manne wat van die koning se kos geëet het. Toe die amptenaar die koning se kos en wyn vergoed van hulle weggehou het en vir hulle net groente gegee het God aan hierdie 4 jong manne verstand gegee en insig in alles wat geskryf is en ook wysheid. Praat dis jy. En jy's Daniel was in die leeukuil gegooi en Daniel het nie eens 'n haar van hom het af het weg, niks het van hom gebeur nie man. Terwyl hy in die leeukuil gewees het. En toe wat Daniel uitkom met baie mense in hom begin glo. Jou leeukuil season is verby. Jy move nou in waar mense reeds in jou begin glo. Jy moet begin glo in jou en my bro. Beautiful. En Daniel was 'n bra. Ek wil jy mooi verstaan. Hy was 'n bra wat hy voorgesê gewees het van nee, ek gaan ook maar nou mamma, en sak en as sit. Ek gaan maar die gangsters join. Ek gaan maar tik verkoop. Ek gaan ook maar dit gebruik en ek gaan ook met 'n gun in die straat inloop. Het jy gevoel nee, ek gaan dan. Weet jy wat? Die Bybel sê in vers 15, hulle 10 keer mooier gelyk. Bra, jy's 10 keer mooier, jy's 10 keer ver beter af as die mense wat hy besluit te geneem het. Nie om vir jou kwaai te wil hou nie. Net om vir die generations soos ek jou voorheen gesê het, om vir hulle te wys daar is 'n ander uitweg. Is nie net van guns, tik en al die goed te sien wat ons mense gesien word nie. En ek generalize weer eens 'n disclaimer, maar dit is huidigelik ons situasie.
en jy het vir hulle kom hoop gee. En ek wil vandag vir jou baie dankie sê. Jou paarskype gaan oorloop soos die Bybel sê. Daniel het toe op die einde van die dag was hy die koning se regterhand. En die koning het 'n belief in hom en hy het ewen die koning se geloofssysteem met kom change. Jy is besig om Clutisville se geloofssysteem te change waar youngsters kom besef dat nee man, hier is vir ons 'n way out. Hier is vir ons 'n beter lewe buitekant. En hulle sit met die wysheid en die insig. Dis wat jy moet sit en jy het dit gedeel met almal. En ek glo aan wie ewe na hierdie video gaan kyk gaan vanaand of hulle gaan honger is vir hy wat jy moet sit. Yes. Bra, jy kan nie kom om nie vir ons 'n verse te drop nie. Ek gaan het jy 'n beat, wat wil jy vir ons doen? Gaan jy vir ons 'n freestyle doen? Gaan jy van enige iets ons die mense gaan na hierdie video kyk en ek gaan nou moet ek een van die songs aftrek of wil jy op 'n beat en net 'n freestyle vir ons? Wat stel jy voor? Ik zou zeggen, kom eens doen, ons kan een song doen. Een song, oké, wat is song op YouTube? Ons kan voor Peace Protect doen. Peace Protect, oké, laat ik hem goed krijgen zo. Zal ik nou maar gooien, bro? Yes. Nice, come on. Kijk. No. Mijn life is perfect. Allemaal die bloemen deserve ik. Misschien moet ik high university. Wanneer ik het gewerkt voor die, like als je wat ik rehearse die. Hij is binnen mijn verse en ik praat face to face met een man van boven. En ik voel de liefde niet zetten niet. Je voelt het in life is zo wild right. En ik het nog eerst mee learnen. Zie misschien moet ik high university. Wanneer ik het gewerkt voor die. Oh wee, we gaan nou verder. Why? Kijk, like een paar van die bruises weg, zo zat ik aan figures en mijn poetsen stip. Plegen strippoors overlip, hou van rip, net golden tricks. Mijn wit, wat je hit, hier zijn vaste playplekjes. Hoe kan ik beefen Dris? Like, jullie maakt nog eens kijk mijn rippie, hoe kan ze hier wel mis? Like, hoe kan ik peace wel hier, maar heel dit hele beef gezoekt. Huh? Ik wil mijn peace protect, zo ik laat die mannen maar feeden. Ze laat het vatten zijn lieve ook, allemaal van hulle het hier geloekt. Ik weet, ik het die hout gehiddy op mij en hulle het vier gezoekt. Zo. Yo, JP my bro. Eyster. En ek sê dit altyd bro, daar's 'n passion in jou raps wat as jy begin rap is daar iets anders en iemand kan verbyloop, hy sal moet stil staan en luister. Hier praat die man iets. Yes. En dit resonate nou met ons. Dit is nie van iets wat jy nog moet oordink. Is nou, is vat nou aan jou en bra baie dankie weer eens. Platforms, watter platforms kan die mense vir jou kry? Kry my op guys, kry my op TikTok, Ja, Facebook, yes. Instagram. Ek het klaar YouTube. As in mijn platforms, so ek sal sê kry my hart, so no Kingsley, oral. Kwaai. Oral, ek wil dit nie mixed up, op 'n tyd was dit mixed up so. Is nou oral waar jy my gaan kry, search net so no Kingsley. Yes. As mense vir jou wil boek vir sous, hoe kry hulle vir jou dan in die hande? So, ek het nou, sorry, ek het nou, ek het so no Kingsley. So no Kingsley@gmail.com. Hy is my e-mail account so. Sy kan my haar kry, as jy nie my haar kry nie, kry my op my business WhatsApp, which is 0636463659. Kwaai. So, is daai ook as mense nou op jou Facebook of YouTube page gaan, is jou links ook daarvan waar mense vir die hande kan kry? Yes. Okay, kwaai. So die links is daar so, gaan support die man, is jy op SoundCloud? Nope. Niks op SoundCloud nie. Okay, maar support die man, sy music is op buitekant, hy is besig met projects, die man wil tour, hy wil bietjie ook ander plekke gaan visit waar hy gaan wys wie hy regtig is. Hy wil ook gaan wys vir mense daar buitekant wat hier begrawe is in Clutisville. Yes. En braaf, weer eens baie dankie, dat kyk baie mense op na jou. Jy's 'n eysterman en jy het vir ons weer vandag net op 'n journey kom vat wat vir ons weer kom hoop gee, man. Ek glo en ek weet baie laities gaan hier aangryp. Hulle gaan hier met hardloop. Bra, next step nou. Is next step vir jou. Jy het sekere goed afgeskryf. So jy gaan weer terug na Daniel toe. En die fase van mooier uitkom is nou. Die fase van 10 keer beter wees.
nie beter af wees, om so te sê, as wie even nie in jou geglo het nie. Gaan dan op die einde van die dag maak dat hulle in jou in glo en dan glo hulle ook hulle self in. So bro, sterkte vir jou journey wherever jy mee besig is. Sterkte met pa wees. Sterkte met elke droom wat jy by die Vader lê. Sterkte met elke song wat jy gaan drop, elke lyric wat jy gaan skryf. Sterkte met elke show wat jy gaan doen. Wherever jy gaan perform. Sterkte vir dat jy international gaan bro. Jy het gepraat van wie jouself is en ek het dit kom leer dat as baie van die rappers of van die artists, as hulle nie hulle self is nie, dan glo ander mense nie hulle nie wanneer Yes, want as jy original is, as jy authentic is, ek kan nie vat aan nie. Yes. Ek haal my hoed af as jou is gaan oor jou, maar ek wil hê mense moet ook geïnspireer wees met dit dat Tyler, kyk wat doen Tyler. Sy is haarself, sy bring uit wie sy is en sy staan vir niks en vir niemand terug nie. Bra, weer eens baie dankie. Gaan in vrede. Mense, John Wall Kingsley signing off. D.O. Nye, gaan support die man, gaan subscribe, gaan luister na sy music. Julle sal nie moeg raak nie, julle sal nie boring raak nie. Is live stories, is motivation, is songs wat jou gaan oplig en vir jou weer net kom weer laat honger maak weer vir die lewe man. Bro, weer eens Mr. Kingsley, die koning homself. Gaan in vrede en weer eens baie dankie bro, dis 'n eister man. Signing out, mense. Nommer 2 van Lyrically Expression. Daar is nog mense wat gaan kom en ons glo dit gaan net nice wees, maar dit gaan vandag ooit Zonwil. Bra, Mr. King, signing out. Peace out bro. Is dit ge-enjoy bro? Baie. Dankie my bro man dat jy gekom het en 'n bietjie kom open maak het.